Weer eens baie welkom vanoggend in die kerk van die Here. Ek is bly dat u hier is, om onder sy geklank van die Here se woord te wees, saam te wees en hom te verheerlik met die lied en die gebed. Ons lees gedeeltes uit Rigters 3 en Rigters 6 en die tema is God gebruik krom en skewe mense om sy doel te bereik. Kyk vir Ed, kyk Gideon en miskien kon ek daarby gesê het, kyk vir jou en kyk vir my. Kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons die wonderlike geleentheid het om so by mekaar te kom as familie in Christus. Want ons is inderdaad saamgevoeg deur u Gees as een. En ons aanbid almal dieselfde Here wat sy Gees gegee het, wat in ons almal woon. En daarom, soos Paulus sê, is ons een brood, of 'n huisgesin van God. Maar ons is een. En ons is hier, Here, nie om te roem nie, want waarop kan ons roem? Ons is hier as gebroke mense, wat 'n week agter ons het, waar dinge gebeur het, waar dinge gesê is, waar ons dinge gedoen het, gedink het, en ons kom weer vandag, om by u genade te kry, weer u liefde en u vergifnis te kry, weer motivering vir die lewe te kry, om deur u gestimuleer te word, deur u woord en u Gees. So ons oproep is, Here, kom ons tegemoet, en gee vir ons 'n woord. Ons maak ons ore oop en ons gaan luister. En ons wil iets in die hart bære en daarmee hierdie week uitgaan, wat weer vir ons lus sal gee, om hierdie komende week met mening aan te pak, en die beste daarvan te maak. So kom Heilige Gees, word vaardig deur u woord, in Jesus naam. Amen. God gebruik krom en skewe mense om sy doel te bereik. Kyk vir Ed en kyk vir Gideon. Kom ons lees dit. Die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. En hy het koning Eglon van Moab mag oor hulle laat kry, omdat hulle gedoen het wat verkeerd is in die oë van die Here. Eglon het die Ammoniete en ook vir Amalek by hom laat aanstyg en hulle die Israeliete gaan verslaan in die palmstad verower. Dis nou Jerigo. Die Israeliete was 18 jaar lank die onderdane van koning Eglon van Moab. Hulle het tot die Here geroep om hulp en hy het 'n redder vir hulle na vore laat kom, Ehud, seun van Gera Benjamiet. Ehud was links en die Israeliete het hom met die belasting gestuur na koning Eglon van Moab toe. Ehud het vir hom 'n swaard gemaak, 'n halwe meter lank en aan albei kante geslyp. Hy het dit aan sy regterkant onder sy klere vasgemaak. Hy het die belasting oorhandig aan koning Eglon van Moab, 'n baie vet man. Nadat Ehud die belasting oorhandig het, het die koning die mense wat dit gebring het laat vertrek. Maar Ehud het by die beelde naby Gilgal omgedraai en vir die koning kom sê, koning Eglon, ek het 'n geheime boodskap om vir u te gee. Toe sê die koning, laat ons alleen. En al sy amptenare het van hom al weggegaan. Ehud het nader gekom na die koning toe, waar hy gesit het in sy koel bovertrek, wat net vir hom bedoel was, en vir hom gesê, ek het 'n boodskap van God vir u. En hy het toe opgestaan van sy toer af, en Ehud het sy swaard van sy regterheup af met sy linkerhand gegryp, en vir Eglon in sy maag gesteek. Die hef het saam met die lem in sy maag ingegaan, en die vet het oor die swaard gepeel, sodat Ehud dit nie kon uittrek nie. Hy het toe deur 'n geheime uitgang en deur die voorportaal uitgegaan, nadat hy die deur van die bovertrek toegetrek en gesluit het. Nadat hy het Eglon se amptenare gekom, en toe hulle sien dat die deure van die bovertrek gegrendel is, het hulle gedink die koning is seker besig om hom te ontlas, daar in die koel vertrek.
Hulle het tot vervelends toe gewag, maar die koning het nie die deure van sy boventrek oopgemaak nie. En toe hulle 'n sleutel vat en dit oopsluit, lê hulle koning daar dood op die vloer. En omdat hulle so lank gewag het, kon het ontsnap. Hy het by die beelde verbygegaan en na Sida toe gevlug. Toe hy daar kom, het hy die ramshoring op die Efraimsberge laat blaas. Die res het hy van daar af na hom toe gekom en hy het hulle leier geword en vir hulle gesê, kom saam met my, want die Here gee julle vyande die Moabiete in julle mag oor. Hulle is toe saam met hom en hulle die Jordaandriwe na Moab toe beset en niemand daar laat deurgaan nie. By daardie geleentheid het hulle die Moabiete verslaan. In Rigter 6, daarna het 'n engel van die Here gaan sit onder die groot boom in Ofra, wat behoort het aan Joas die Abesriet. Sy seun Gideon was besig om koring uit te slaan in 'n parskuip waar hy weggekruip het. Hy het weggekruip, oral. En vir die Midianiete. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is by jou, dapper man. Maar Gideon het vir die engel gesê, ekskuus meneer, maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvader ons vertel het toe hulle gesê het die Here ons nie uit Egipte bevry nie. Nou die Here ons in die steek gelaat. Hy het ons oorgegee in die mag van die Midianiete. Toe die Here na Gideon toe gedraai en vir hom gesê, gaan met die krag wat jy het en gaan red die Israeliete uit die mag van die Midianiete. Ek stuur jou. Maar Gideon sê vir hom, ekskuus meneer, waarmee sal ek die Israeliete gaan red? Die familie waarin ek behoort is die armste in die hele Manasse. En vir my pa se kinders het ek die minste aansien. Die Here het hom geantwoord, ek is by jou en jy sal die Midianiete verslaan, asof hulle nie meer as een is nie. Tot sover ons skriflesing. Gaan, ek stuur jou, sê die Here vir hom. Nou volgend wil ek vir elkeen van julle sê wat hier sit. God wil jou gebruik. Hy kan en hy wil. En hy sê dit vanoggend uit sy woord uit en deur sy gees vir jou, ek wil jou gebruik. Is jy geskok? Ek dink jy behoort te weet dat die Here vir ons elkeen gebruik. Nou kan ek dadelik sê, maar Here, hoe kan U nou vir my wil gebruik? Ek is net nie bekwam nie. Here, kyk, ek is nou eintlik 'n bietjie van 'n introvert. Ek so 'n bietjie in my dop gekruip. Ek het nie die vermoëns nie, ek het nie die tools nie, ek is nie eintlik 'n mens wat regtig met mense kan kommunikeer nie, ek dink nie ek is geskik dat U met my, vir my wil gebruik nie, ek is bietjie skaam, teruggetrokke, ek kan nie voor mense praat nie. Of Here, maar kyk waar woon ek, Newlands is nou nie eintlik die beste plek nie, Here, dis nou maar 'n gaga plek, wie gaan nou iemand luister wat uit Newlands uitkom? En ek is ook nou nie aansienlik nie, ek is nou nie vreeslik aantreklike mens of mooi nie, en ek kan ook nie mooi aantrek nie, wie gaan nou na my luister? Hoe kan iemand soos ek nou bruikbaar wees in die hande? Ek het nie geleer hoe met mense te praat nie, ek het nooit in 'n debat op skool deelgeneem nie, ek weet nie hoe om my te handhaaf voor mense nie, hoe gaan die Here iemand wat my gebruik? Kan nie. Buitendien, ek weet nie of ek wil nie, veral nie hier in die kerk iets doen nie, want ek het al baie seer gekry in my lewe wanneer ek uitgereik het na ander toe, so ek weet ook nie, nee, ek weet nie Here, of ek regtig geskik is om te kan doen in die koninkryk en vir U te kan werk nie. Hoe wil U nou eintlik 'n mens soos ek gebruik? En tog sê God, ek wil jou gebruik. Maar ons het verskoningkies. Ons is baie goed met verskonings.
Ek herinner my aan die dominee wat sommer die telefoongids gegryp het en gesê, dame, ek is baie besig. Ek blaai nou hier deur my dagboek. Ek is te vol, ek het nie tyd nie. En ons het ook verskonings, ek het nie tyd nie. My program is te vol. En wat 'n verskoning jy ook al op dis. Wat is jou verskoning as die Here vir jou sê, ek wil jou gebruik? Het jy ook al die stemmetjie binne ervaar, waar die Here vir jou op 'n spesifieke iets sê, en jy sê, nee, maar ek kan nie nou nie, nie tyd nie, gaan dit eerder los, doen dit nie. Ek wil vir jou 'n persoonlike vraag vra vanoggend. Jy weet hoe oud jy is. Kan jy sê, dat jy een mens, tot nou toe in jou lewe na die Here toe gelei? Want as ek en jy, ons hele lewe deurgaan, en ons het nie een mens na die Here toe gelei nie, dan moet ek my kop in skaamte sak. Want, ons glo dit is die dominee se job, né? Dis 'n sendeling se werk, dis 'n evangelis, dis die straatwerker se werk. Dit is my en jou werk. God wil jou gebruik, vir my gebruik. So ons moet op 'n verskonings maak. Kyk nou maar vir Gideon. Hy kry weg. Nee, nou, dan sê die Here vir hom, dapper man. Ek dink dis hoekom hy soveel emosies en goeters deur sy kop gegaan het. As die Here vir hom sê, maar jy's 'n dapper man, maar hy weet hy kruip weg. Nou, ek meen, hy skelmpies is hy besig om hier te werk in die parskyp en net hoor, niemand sien hom, die vyand sien hom nie, so, ja, hy lê laag, soos ons in die army gesê het. Hy lê laag. En ook verskyn die Here aan hom, die Here sê vir hom, maar ek stuur jou, ek wil jou gebruik, Gideon. En kyk sy verskonings. Hy sê, maar, waar was God? Kyk hoe lyk dit in die land, die vyand het ons, en ons het gehoor van God se groot dade, waar is hy nou? Klink dit nie bekend nie? As die Here nou so goed is vir my, waar is hy? Hoekom kry ek so swaar? Hoekom het al hierdie goed op my pad gekom? Waar is God dan nou? Vra ons maar dieselfde vrae in ons eie lewens. So, in 'n mate spreek hy twyfel uit. Hy sê, ek is nie so seker van hierdie God wat my nou wil stuur nie. Ek is nie so seker van hom nie. Want waar is hy? Hy het ons gedrop. Iewers langs die pad het hy ons gedrop. Want is ons altyd God se skuld. Maar hoekom is die volk waar hulle is? Teks het dit duidelik gesê. Hulle het afgedwaal van die Here af. Maar nee, dis baie makliker om ons ander mense te blameer, soos Eva vir Adam, of Adam eintlik vir Eva, en uiteindelik Eva weer vir die slang. Niemand aanvaar verantwoordelikheid nie, dis mos God wat ons gedrop het. So hy sê dieselfde. So hoe wil hierdie God wat my gedrop het, my nou stuur? En dan gaan hy nog voort en sê, maar kyk, ons ou Manasse stammetjie is nou nie baie oulike familie nie, en kyk my huisgesin waaruit ek kom, ons is maar eenvoudige ou mensies, ons is nie geleerde mense nie, ons het nie eintlik die vermoëns om 'n leier te kan wees, of om die volk te lei nie. Verskoning. So eintlik sê vir die Here, nee, ek is net nie die regte ou nie. Moenie my vra nie, Here, gaan kry liewerste iemand anderste wat dit dalk beter as ek kan doen. Klink dit bekend? Nie ek nie, maar iemand anders kan dit dalk beter as ek doen. Stukkie valse nederigheid sou ek sê. En tog sê die Here vir hom met al sy verskonings, en met sy agtergrond, en met wat ook al sê die Here vir hom, ek stuur jou. Ek stuur jou. Ek het jou gekies. Ten spyte van wat Gideon dink, ten spyte van sy eie gevoelens, ten spyte van die feit dat hy nie status het nie, of kwalifikasie het nie, of dalk voel hy het nie die vermoëns nie, God wil hom gebruik. Niemand anders nie, vir Gideon. God wil jou gebruik. Niemand anders nie. So die Here sê volgens vir jou, ek wil jou gebruik, ek stuur jou.
Dan kom ons by eet uit. Nou die teks sê hy was linkshandig. Hoekom is dit van belang dat dit daar staan? Want as jy regs was, die regterhand was die hand van krag, van mag. Dit het gewys, jy het vermoëns, jy kan dinge doen. As jy nou daai tyd links gebore was en jou linkerhand, nie, hulle het neergesien op jou. Jy is nie eintlik iemand wat iets kan doen nie. Jy het nie eintlik aansien nie, jy's weird. Jy's anders. So, het inderdaad het hulle op 'n linkshandige persoon daai tyd neergekyk, asof hulle niks werd was nie. En die Here kies so ou. Nou moet jy nou dink, jy het nou groot geword, linkshandig. Hy was gespot daaroor. Kinders het vir hom gespot en gesê, jy's weird man, jy's nie lekker nie man, jy's 'n nerd of jy's 'n dit. Ons ken ons nou, jy's nie lekker nie. Jy's nie okay nie. So, wat sy worsteling het hy in sy eie lewe gehad, hy dalk maar self 'n bietjie selfbeeld issues gehad, hy dalk gevoel hy is 'n niks werd nie, maar niemand ag hom as iets nie. Maar nie God nie. Want juist dit wat mense dink, daai ene, word soms baie kragtig deur die Here gebruik. Soms gebruik die Here mense wat jy nooit in jou lewe sou dink. Die Here kan so mens kies en hulle gebruik nie. As ek nou dink aan Moeder Teresa, die impak wat sy op mense in die wêreld gehad het, daai ou kleine ou lyfietjie, daai ou dingetjie. Sy was eintlik maar 'n ou spoegietjie. En hoe kragtig die Here aan die wêreld gebruik het, met die liefde wat sy vir mense gehad het en die omgee van noodverligting. So nooit mag ek en jy dink, ek is net nie goed genoeg nie. Jy weet, het daai gevoelens binne homself gehad. En tog gebruik die Here hom. Hy word 'n instrument in die hand van God. Maar ek dink daar was bepaalde goed wat belangrik was. Ten spyte van sy tekortkominge, maak hy 'n plan. En jy sien, as jy regshandig was, jou swaard was altyd aan die linkerheup. Dis waar 'n soldaat sy swaard gedra het, want soldate was regshandig. So jy het hom so uitgetrek. So hy sê, aha, ek het 'n voordeel. Ek is linkshandig, so ek maak vir my 'n korter swaard en ek maak hom so skerp dat hierdie ding kan soos 'n warm mes in botter ingly. En ek gaan hom hier sit, want ek gaan hom ons nou so uittrek. Soos ek daar by die koning gaan kom, gaan hulle mos my doen voel is hier 'n swaard of 'n dolk of 'n ding en hulle gaan niks kry nie. So hy maak planne. Hy doen iets om bruikbaar in die Here te wees. Ek kan nie sê, nee, maar ek kan nie mooi praat nie. Dan gaan oefen ek in die spieël. Ek maak 'n plan. As ek dan voel hier sit tekort, dan verbeter ek myself, maar iets doen ek. Ek gaan nie net sê, ag, is maar alright nie, ek aanvaar my nou maar soos ek is nie, met my foutjies nie, en my tekortkom nie. Hy word bruikbaar. Hy stel homself beskikbaar, te sê, ek gaan Here, maar ek maak planne, en ek gaan my voorberei, en ek gaan my vorm, en ek gaan my sielkundig voorberei om hierdie ding te doen, ek gaan so 'n bietjie aan my kop werk, Here, ek gaan in die naam, en ek gaan U vertrou, en ek gaan met U waag, maar ek gaan, want hy het hierdie vertroue in God, en dit gee hom die moed, en dit gee hom die oortuiging, om te gaan, en te gaan doen. Eintlik het hierdie prentjie wat ek het, nie heeltemal, want hulle wys hierdie ou is regshandig. Maar God het hom gebruik, en daar lei die volk tot oorwinning. Nou, ons het nog nie Gideon hierdie week gelees nie, maar ons weet uiteindelik, het hy ook die Midianiete verslaan, omdat hulle bereid was, met hulle issues, met hulle dinge, om te gaan, en God te gehoorsaam. God wil jou gebruik. Vir jou. Wie jy is. Met jou issues. Met jou gebreke. Met jou tekortkominge.
wil jou gebruik. Is hy nie wonderlik nie? Hoekom wil hy soos ek gebruik? Maar hy wil. Gebruik jy engeltjies nie? Gebruik ons. Mense. So wat is jou antwoord vanoggend? As die Here vanoggend vir jou sê, ek wil jou gebruik, wat antwoord jy vanoggend? Is jy beskikbaar? Is jy bereid? Wil jy gehoorsaam? En as jy God nie wil gehoorsaam nie, dan kan jy maar net so wel opstaan en uitloop. En nooit weer terugkom nie. God wil jou gebruik. Wat antwoord jy? Wat staan in jou pad? Of, soos Gideon, ek is nie so seker oor God nie. Ek worstel nog so bietjie, ek weet nie mooi, hoe staan ek met die Here nie, en dominee, daar is so 'n stukkie onsekerheid oor my geloofslewe, ek sukkel om die Here te vertrou. Maar Gideon het uiteindelik, ondanks sy worsteling en sy twyfel, het hy gehoorsaam. En dit het hom verander. Hy sê, wel, ek het nog nie, my gevoelens met die Here is nog nie uitgesorteer nie, maar ek gaan doen. En dan verras die Here jou. En hy versterk jou geloof. En hy verander jou. En hy maak jou beter en meer bruikbaar. En die volgende opdrag, en die volgende ding wat opspring wat die Here jou wil gebruik, gaan dit 'n bietjie makliker. 'n Bietjie beter. En so, hoe meer ek vir hom iets doen, hoe makliker word dit. Onthou, God kyk na jou anders as mense. Ek dink altyd aan Dawid. Wanneer die profeet daar kom, en hy moet vir Dawid salf, wanneer Samuel daar kom. Die Here het hom gestuur na die huis van Isaai toe, nou staan hy daar en sê, waar is jou seuns? Nou kom hulle almal verby. Dan sê die profeet, seker hierdie ou, kyk, hy's fris, hy's mooi, en dan kom hy voor, dalk is dit hy, hy kyk na die uiterlike. Dan sê die Here, nie een van hulle nie, want Dawid pas skape op. En dan vra die profeet, het jy nie nog 'n kind? Ja, Dawid, ou seentjie, man, hy is nog rooi op die wange, en weet, ons kyk maar so half by hom verby. Ja, bring hom. Dan staan daar in die Bybel, die Here kyk nie soos 'n mens nie. Hy kyk nie na die uiterlike nie. Hy kyk na die innerlike. En hoe maklik kyk ons na die uiterlike. Ons beoordeel mekaar op hoe ons lyk, hoe ons voorkoms. En baie keer die adres in die kar en. Maar nie die Here nie. As hy na jou kyk en sê, ek sien potensiaal in jou. Vir my is jy kosbaar en bruikbaar. Ek sien in jou, nie wat jy is nie, maar wat jy kan wees, deur my gees. As ek met jou werk, is jy perfek, vir wat ek jou wil gebruik. Dis hoe die Here na ons kyk. Dis nie goeie nuus nie. Dis mos opbouend om dit te weet, dis hoe die Here na ons kyk. Nou, ek het eintlik genoeg daaroor gesê. Word deel van God se planne. Want wanneer Gideon en Ed en al die rigters reageer en gehoorsaam, word hulle deel van God se geskiedenis, van God se planne. Eintlik dink ek, God het sy planne klaar uitgesit. Hulle is daar. Dis amper soos die puzzelstukkies wat lê. En iewerste pas hy my blokkie in, pas hy jou blokkie in, pas hy elkeen van ons se blokkies in, om sy planne te vervoer in die wêreld. Hy hoef ons nie te gebruik nie. Hy is almagtig genoeg om sonder ons te laat te kom, maar hy wil ons gebruik. Want dis hoekom hy ons gevorm en geskaap het. Kom ons maak vir ons mense na ons beeld, ons hulp in die wêreld. Ons voete, ons hande, om namens ons op te tree. So ons het hierdie planne. Waar pas hulle in? God het die geskiedenis vooruit beplan. Waar gaan ek en jy in die loop van hierdie geskiedenis inpas? Want wanneer ek en jy gehoorsaam, dan word daai blokkie presies op die regte plek
ingesit in die planne van God in hierdie wêreld. Maak nie saak wie ek en jy is nie, wat ons gedoen het nie, met watter goedjies ons worstel nie. So wat staan in jou pad? Niks behoort in jou pad te staan om deur die Here gebruik te word nie. Want hy is die Here. Ek het ons jeugouderling toe ek 'n jong man was in my eerste gemeente waar ek student was, het oom Bani altyd so mooi gebid. Hy was ons jeugouderling. Dan bid hy, dan sê Here, ag gebruik tog hierdie arme krom potlood om 'n reguit lyn te trek. Sal dit nie vergeet nie. Here, gebruik hierdie krom potlode om reguit lyntjies te trek. Gebruik vir Willie, ou krom, ou met sy issues, op 'n Sondag met my kinders te praat. Ek sluit af. God wil jou gebruik. Ek hoop jy is gehoorsaam en gewillig. Amen. Baie dankie Here dat U vanoggend uit hierdie woord, 'n eenvoudige woord van eenvoudige mense wat U kies en roep. En so roep U ons, want as Christene, as lidmate van Waterval het ons 'n roeping en 'n verantwoordelikheid om die wêreld beter te maak. En as ons praat van wêreld, Here, dan weet ons, dis ons beweegruimte. Daar waar ons bly, die mense met wie ons in aanraking kom, ons bure, my kollegas by die werk, die mense in die aftreeoord, waar ek beweeg, daar waar ons balletjies rondgooi, of slaan met 'n stok, of daar waar ons tee drink, of saam hikkel of brei, maak nie saak nie, daar wil U my gebruik. En ons hoef nie te preek nie. Ons moet maar net doen en wees die instrumente wat U vir ons wil wees, met die gawes en die talente wat U gegee het, met ons persoonlikheid, met ons foute, met my spraakgebrek, met my gesukkel, met my emosies, soms met my twyfel oor U, maar U wil my gebruik. Baie dankie Here, dat ek goed genoeg is vir U, ten spyte van wat mense dink of sê. En hier is ons is bereid. In Jesus naam gebruik ons. Ons bid vir elkeen op ons siektelys. Ons bid vir ons kinders, skoolvakansie amper verby is. Seën hulle met die nuwe kwartaal wat voorlê. Help ons ouers ook met insig en wysheid en geduld, weer met al die dinge as dit weer begin vlot. Beskerm ons op die paaie. Ons bid vir elke ouer, vir elke ouma, elke oupa, vir gesondheid, vir krag, vir genade. Ons bid vir ons mooi land. Ja Here, ons het issues in hierdie land, ons weet. Maar daar is nog steeds soveel mooi dinge. En ons het hoop vir 'n beter toekoms vir hierdie land. En ons bid daarvoor dat die munisipale verkiesings verandering gaan bring. En dat die verkiesing wat vorentoe lê ook verandering, positiewe verandering gaan bring. Ons bly hoop en bly bid en bly vra. Want hy sê klop en vir jou sal oopgemaak word. Soek en jy sal vind. Vra en vir jou sal gegee word. En ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, daarna staan ons, dan sing ons die seën wat ek per video vir ons weerspieël, wat julle almal goed ken. Mag die genade van ons Here Jesus met ons wees. Mag die Gees van God ons gebruik. Want hier is ons Here. Kom Vader, oorval ons met U barmhartigheid.